Goedemorgen, baie welkom bij ons Mixed Media project. Ik focus met hierdie product hoofsakelijk om goed te gebruiken wat ons het. Dat is baie van jullie wat vers het, wat niet toegang het tot verf en al die andere dingen niet. Ik wou een baie fancy project gedoen het met laagies en sulke dinge, maar ik heb dat in besluit, ons sal dit op een later stadium laat doen, so dit wat ik vandaag ga doen is baie eenvoudig en die meeste van jullie zal dit kan doen met die goed wat je bij jou het. Als je niet diezelfde kleur hebt, wat ik het niet, gebruik net wat je hebt en geniet net die hele proces. En die creatieve kaier samen met allemaal. Dit gaan eenvoudig wees, maar dit gaan lekker wees en dus jy klaar is, gaan jy een mooi product hee. So kom ons trek weg. Vir hierdie project het ons papier nodig en verkieslik papier wat verf lekker absorbeer, so as jy glanspapier gebruik, beperk het tot die minimum, die glanspapier se woordjies gaan baie meer duidelijk uitstaan as jy daar oor was, of was, dit beteken verdunde verf, helfte water, helfte verf. So, ek hou daarvan om blaie te gebruik uit die telefoongids, storieboeke, tydskrifte, koerante, en dan ander prentjies wat my oog vang, en dan ook woorde. Snij hulle uit en hou hulle, want jy kan hulle ook daar gebruik, vooral vir die van julle wat nie stensels het nie, is die woorde een lekker alternatief. As jy stensels het, kan jy hulle gebruik. En dan ook woorde op een gekleerde achtergrond. So wat gebeur is, ons snij hulle in verskillende groottes, vierkante, en ons plak ons canvas daarmee. Vir hierdie project kan jy een rampie trek van ongeveer 1 cm reg rondom met die potlood, jou papieren uitsny en hulle dan min of meer positioneer waar jy hulle wil hê. Die verskillende kleure en teksture en lettergrootes maak het een interessante kombinatie. Jy kan hierdie goed vastplak as jy nou regtig niks anders het nie, gewone prit sal ook help, sit net genoeg aan. As jy paperglue het, modge werk goed, houtgom kan ook werk, jy kan houtgom verdun en dan is het ook modge. Nou, wanneer jy papier plak, moet ons dit met modge, moet ons dit aan albei kante doen. So ons sal die oppervlak waar ons die papiertjie wil plak, sal ons goeie laagie modge gee, nie te dik nie, maar bedek net die hele oppervlak. En dan ook op die papier wat jy gaan vastplak, bedek hom heeltemal aan die achterkant. En plaas hom in posisie. En druk hom vas. Jy kan hom met een kredietkaart of een liniaal mooi deurwerk, dat jy al die blaasjes uitwerk en al die extra modge uitstoot. En dan gaan hy prachtig en reguit droog word. Oeps. So plak jy jou hele canvas nou vol en laat dit mooi droog word vir ons die volgende stap doen. As daar blaasjes en lyne in jou prentjie is, werk van die middel af buite toe en stoot hulle geleidelik uit met jou vinger. Saggies, as daar genoeg modge op jou vinger is, sal hy nie die papier skeer nie, en werk hom uit tot al die blaasjes uit is. As jy net aan die een kant gom gesit het, dit wil sê, of op die bord, of op die papier, gaan hy baie oulik plak, maar na rukkie gaan hy prachtige riffelkies maak, want al twee kante is nie nat nie. So, jy kan aanhou wryf tot al die lyntjies uit is, en dat hy mooi plat lê. En as jy wil, dan kan jy hier en daar overlap. So jy kan een stukkie insit. Hier is nou in die pad. Daar van al twee kante. En dan kan jy een bietjie laat overlap. Kyk oorals vir borrelkies en wryf hulle uit en lyntjies, hulle wryf maklik uit. Papier is baie dikker as servette, so jy kan bietjie meer pressure gee. Jy kan sien hoe kom die modge uit daar waar jy lekker baie opgesit het, maar jy kan dit oorwryf en kyk dat al jou krekeltjies uit is. Laat hom dan mooi droog word. Terwyl ons wag vir die canvas om droog te word, kan ons aangaan en solank ons tuisgemaakte stempeltjies maak. Ek is een groot voorstander van herwinning en om nuwe idees en dinge toe te pas.
En ek sal julle graag wil wys om hierdie te doen. Vir alles jy ver bly en jy het min goed tot jou beskikking is hierdie nogal 'n lekker antwoord. Gewone styreen bakkies wat jy vleis in kry, wat gelyk is. Jy kry baie wat hobbeltjies het. Jy kan hom seker ook gebruik vir ander doeleindes, maar vir hierdie om die stempeltjie te maak, moet hy gelyk wees. Ek gaan vir die oefening 'n witte gebruik sodat julle beter kan sien. Jy vat jou styreen bakkie en dan sny jy vir jou 'n stukkie uit op die gelykte. Goed. Nou, ek gaan sommer demonstreer om 'n rosie te maak. So wat gebeur is jy teken met 'n pen of 'n koutjie jou prentjie. So ons gaan 'n rosie doen. 'N rosie begin met 'n helfte daar en 'n helfte daar. En dan 'n blaartjie hier om. En dan 'n blaartjie daar om. En 'n blaartjie die kant om. En dan enetjie wat daar invoeg, daar invoeg, invoeg. Dis net rogweg. Goed. As jy hom so ver het, vat jy 'n pen of 'n potlood. Pen werk goed as hy skerp punt het. En nou trek jy hierdie lyne in. Lekker diep. En so doen jy die hele ouetjie, kyk dat hulle lekker diep is. Jy kan selfs met 'n skerp potlood dit ook doen. 'N Susatie stokkie werk ook goed, of 'n tandestokkie. En jy gaan dit op hierdie rowwe lyne wat ons het in. As jy jou blommetjie nou, dieper ingedruk het, kan jy hom uitsny met 'n skêr, laat die vorm reg is. En jy kan selfs vir jou 'n blaartjie ook maak. So sny maar net sy randjie om. En trek sy lyntjie ook lekker diep in. So wanneer jy hierdie homemade stempeltjie gebruik, vat hom en verf jou verf op hom. Goeie laagie. Probeer hom nie in die gleefies in te gaan nie. En dan wat jy doen is, jy druk hom gesig eerste na onder en gee hom 'n lekker harde druk. En daar het jy 'n mooi roos stempeltjie. Jy behoort na elke druk om weer bietjie op te vul met verf, omdat die verf eintlik maar net boop lê en nie noodwendig baie intrek nie. En as jy voel jou gleuwe gaan toe, maak hulle net weer bietjie oop. So terwyl jy wag vir jou canvas om droog te word, speel 'n bietjie hiermee en toets. Jy kan 'n paar vir jouself maak wat jy kan gebruik. Daarso is die roos nou met baie verf op. So hoe minder verf hy op het, lyk sy patroon weer anders. Daar's minder verf oor en jy het net 'n dowwer lyntjie. Jy kan ook besluit jy wil net hier en daar touch. En dit dan gebruik. En dan jy 'n ander patroontjie. So met die roos gaan jy heel wat verskillende goed kan doen. En dan die blaartjie kan jy dieselfde mee doen. Gee hom sy laagie verf. As jy die verf opsit, kan jy nogal sien hoe diep is die gleufies wat jy gemaak het. En jy kan dit 'n bietjie dieper maak. En dan druk. En daar het jy 'n oulike blaartjie. So ek gaan jou uitdaag om 'n paar te maak. En dan kyk ons wat gebeur.
Goed, vir die agtergrond het ek 'n mengsel gemaak van 'n grys, dit beteken wit en swart, en 'n tikkie groen daarbij gesit. So dis so grysgroen. Amper die dove egg grey, wat ook al. Jy kan ook 'n bietjie blou daarbij meng. En dan vat jy ongeveer 'n lepel verf en dan ongeveer 'n lepeltjie water. Dalk 'n bietjie meer. Meng hom goed en dit sal jou 'n lekker wash gee. 'N Was in Afrikaans klink vir my soos kerswas, so ek moet sê wash. So meng hom baie goed deur. As hy mooi deurgemeng is, kan jy begin om jou canvas bo oor alles van bo tot onder met hierdie wash te verf. Wanneer jy dit verf, is die woorde nog sigbaar, maar die kleur gaan oor. Dis lekker waterig, so jy gaan hom 'n bietjie los laat hy droog word. En dan sal ons die volgende laagie doen. Vir die volgende stap vat ek dieselfde kleur verf wat ek die wash mee gedoen het en ek wend blotse op 'n stuk papier aan. Randomly, sommer net so waar jy wil. En dan vat jy hierdie papier en jy druk dit op die canvas en jy wryf dit. Dit sal meer soliede coverage doen. En jy kan lekker daarmee speel. En los die lyne wat gebeur, dit geef jou baie interessante effekte. En hou die papier, want ons kan hom net nou weer gebruik. Volgende kan jy weer een papier neem en 'n room of 'n wit of 'n baie ligte kleur gebruik en dit randomly aanwend. En dit kan nou hier opsit en dieselfde doen as wat jy met die ander een gedoen het. En dit kan jy ook waar jy wil aanwend. En weer laat om te droog. Kom jy op jy nie?